Honorable Groenewald. Agbare voorzitter, the subject for discussion is the challenges for the South African Airways. Now let I say up front, the biggest challenge for the SAA is how to get rid of the chair of their board. That is the most challenging and the most important challenge for the SAA. Voorzitter, die lugvaartbedryf is 'n hoogs gespesialiseerde bedryf. Om daarin te kan oorleef, het jy kundiges nodig. As ons gaan kyk na die geskiedenis van die SAL, en ek weet die agbare minister van Finansies was nie daarbij betrokke nie, maar sedert 2005 het ons al 10 omkeer strategieë gehad om die SAL te probeer red. Die agbare minister van Finansies het nou 5 miljard rand as 'n waarborg toegestaan, maar het 11 voorwaardes. Die 11 voorwaardes is eintlik ook maar 'n omkeer strategie. So ons kan sê, vir die afgelope 11 jaar was daar nou al 11 omkeer strategieë vir die Suid-Afrikaanse lugdiens. En die vraag is, hoekom werk dit nie? Voorzitter, dit werk nie, want as ons gaan kyk oor dieselfde tydperk van 2005, het ek 'n vraag gevra, en toe was daar nie minder as 8 hoofuitvoerende beamptes oor hierdie tydperk nie. In dieselfde tydperk was daar nie minder as 6 finansiële bestuurders nie. Nou, is dit net logika van hoe kan 'n maatskappy oorleef in 'n hoogs kompeterende omgewing as hy oor 'n tydperk van 10 of 11 jaar 8 hoofuitvoerende beamptes en 6 finansiële bestuurders gehad het? Dis net nie moontlik nie. En dan wil ek vir die agbare minister sê, die syfers wys dit mos vir u. In 2012 was die bedryfsverlies 1,3 miljard rand. In 2014 skiet dit op na 4,6 miljard. En ons hoor mos nou dat daar word nou gesê ons praat weer van 'n 4 miljard rand verlies. Oor 'n tydperk van 1999 het die regering, met ander woorde die belastingbetaler, alreeds 30 miljard rand gegee vir die Suid-Afrikaanse lugdiens om te kan oorleef. Maar ek wil vir die agbare minister sê, as u 'n omkeerstrategie wil hê, go back to basics. Begin daar waar daar kontak gemaak word met die passasier. Want as jy by die inweegtoonbank kom, dan wil ek vir u sê, die personeel, dink hulle doen jou 'n guns om jou te kan bedien. Hulle is onvriendelik, en as daar 'n probleem is, is dit jou probleem. Go back to basics to ensure that there is a turnaround in the services of SAA. Ek dank u.